Iets drink my. Ek is besig om te sterwe. Oh, but I'm serving a God of second chances. Hallelujah. Die grootste sondaar maak hy vry. Mense van wonders Christen. Ek is die skaam vanmiddag. Die Bybel sê, as ons skaam is om God se naam te bely op hierdie aarde, dan gaan die Here eendag skaam wees om ons naam te bely. Amen. Amen. Jy weet, ek kan nie sonder wyn klaar gekom het nie. Ek moet elke dag moet ek sy. Anders is my naam nie John nie. En ek het nie omgegee wat soort wyn dit is nie. Net so lank jy my kan dronk maak. Maar die Here, oh, hy het 'n lekker smaak kom sit in my hart. Ek raak nie meer dronk van wyn nie. Ek word nou met die Gees van die Here gevervul. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dan sê Lolly vir my, Uncle John, weet jy wat? Ja. Ek het 'n certain spot gehad. Ja. Waar ek my wyn wegsteek in die aand voor ek gaan slaap. Dan sê Lolly vir my, Uncle John, weet jy wat? Ja. Pampoen, steel jou wyn in die oggend, terwyl jy besig is om jou klaar te maak. Dan drink jy so lank jou wyn uit. Dan wonder ek, hoekom is Pampoen so talkative? En dan kom kyk ek hier buite. Dan sê ek vir myself, maar hier was wyn in hierdie container. Die container is dan nou hier. Maar Pampoen is dan nou so spraaksaam. Dit was my wyn wat hy in die oggend uitdrink. Ek het al probeer te dink ek, wag. Nou moet ek 'n ander plan maak. Ander wegsteekplekkie kry. Steek ek my wyn in die huis weg. My Lord. Dit het ook nie gehelp nie. Ja. Want nou kom my vrou van die kerk af, dan ruik my vrou die wyn. Gaan het dronk toe, ja. Dan moet ek maar weer die wyn uitvat. Ja. En op 'n ander kool gaan wegsteek. Maar ek dank die Here Jesus. Oh, ek my siel kom gered. My Lord. Ek drink nie meer wyn nie, ek breek nie daaroor nie. Maar ek roem aan die Here. Halleluja. My Lord. Ek is in staat om voor die mense te preek en voor die mense te praat nie. Want as die mense my nou hier sien sonder vinger in die straat loop, Ja. of sien met 'n sigaret loop, Ja, ja. dan sal ek skaam gewees het. Ja. Maar omdat ek weet, die bloed van Jesus het my gekom reinig en my alles kom nuut maak. Ek wil u vanmiddag aanmoedig. Mense wat nog nie die Here ken in jou lewe nie, kom maak soos John gemaak het, man. Ja. Kom proe en smaak en ek sê jou, jy sal net, you will never be sorry. Jy sal nooit spyt kry. Want dit is eenmaal baie lekker om die Here te dien. Amen. Amen. Ek het so baie om te sê. Ja, borrel, ja. Maar ek wil die ander mense ook kans gee. Ja, my Lord. Maar my hart loop oor. Ja. Oh, my cup is running out. Ja. Maar die Here het my kom haal uithaal. Ja. Uit die modderslik uit. Bybel sê, aanskou die rots waar ek jou uitgekap het uit die put, waar ek dit jou gegrawe het. As ek iemand sien swanger in die straat vloek, dan sê die Here vir my, kan jy sien? Ek sê, aanskou die rots, daar is die rots. Ek was ook aan die dag sien. Ja, ja. As ek hier om die draai kom, dan is ek smoor dronk en ek is onbeskof. As iemand nou net iets sê, dan praat wees met my. Maar as jy die duiwel vir my hoor dan, hulle praat, hulle sê slegte dinge van jou. En dan raak ek opvleet en ek raak onbeskoft. Maar die Here van hierdie onbeskofte Ja, Here, ek prys U. Ou, laat my Die Here 'n check by gekom. Kom verlaat dat die Here die mense. Ek is nie spyt, daar baie van my vriende, my drinking partners, hulle het dit gemaak. Hulle allemaal het uitgesterwe sonder die Here Jesus in hulle lewe. But I'm serving a God of second chances. En daarom dink ek die Here dat hy my nog kans in die lewe gaan gee. Die Here seën.